Nou ja, dis ding groen. Ek het nou nie vandag vir Dave Pepler in die ateljee nie. Hy sit in Uganda, maar hy het 'n brief geskryf. Hy sê goeiemiddag almore en almal wat tans Chala tyd luister. Ek toer tans met Live the Journey. Ons is in Uganda. Die toer het begin by Bewindi Impenetrable Forest. Dis 'n reënwoud waar meer as die helfte van die wêreld se oorblywende berggorillas oorleef. Dis seker die voorste plek op aarde waar mens teen 'n aardige bedrag tot teenaan 'n wilde gorilla kan stap. Ek was hier meer as 17 jaar gelede en al wat verander het, is dat die paaie sedertdien glad nie onderhou is nie. So wat van stof en slaggate en beeste en hoenders en kinders het jy in jou lewe nog nie op 'n pad gesien nie. Goed, ons eerste oggend het ons die bos betree en na 'n paar uur se geklouter het ons hulle gevind. Hieroor kan ek natuurlik boekdele skryf, maar iets veel belangriker het toe gebeur. Terug by ons kamp die aand het ek gestort of laatmiddag en beenmoeg op die bed neergeslaan. So deur die nevels merk ek skielik 'n beweging teen my deurruit en met my hart in my mond sien ek 'n uitgegroeide wyfie gorilla inloer. Nie na my nie, maar na haar eie beeld in die glas. Versigtig het ek opgestaan, my kamera geneem en voetjie vir voetjie by die deur uitgeslyp en teen die reëlings van die trap gaan staan. Met haar gorilla tred het sy stadig nader gekom en huiwerig aan die materiaal van my broek gevoel. Toe het sy na my opgekyk, my deur gekyk en gemerk dat daar 'n skurwe plekkie aan my elmboog is. Die sagte hand het opgereik en lank, seker 4 minute, daaraan gevoel en gekrap. So tuis was sy by my dat sy die mees intieme sosiale gedrag op my uitgevoer het. Klaar met die elmboog, het sy neergesak en haar warm wang teen my bene gedruk. Nog nooit in my lewe het 'n wilde dier my so in haar eie wêreld ingetrek nie. Jy kan gaan kyk na die foto, hy is nie op. Hy sê nou dink ek terug aan hierdie verstommende incident en ek wonder, het ek dit gedroom? Maar gelukkig was daar 'n waarnemer en hy het 'n kamera gehad. Tot my dood het ek beelde wat my sal herinner aan een van die mees verruklike ondervindings. Nou as wetenskaplike glo ek aan bewyse, aan eksperimente, aan deeglike en eerlike navorsing wat helder lig skyn in plekke wat donker is in ons belewenis van die aarde en onsself. Maar hierdie ondervinding val buite die wetenskap en buite rasionele oorweging. Daardie dag is ek deur 'n engel aangeraak.